En wanneer ons kyk na konteks, is dit belangrik, as ek op Google Maps, kom ek sê vir een oomblik, ek sit jou agter 'n rekenaarskerm, en ek sit jou op Google Maps, maar voordat jy kyk, zoom ek in tot op 'n huis. En ek wys vir jou hierdie huis op die skerm, en jy kyk en jy sien hierdie huis, en ek sê vir jou, is hierdie veilig, hierdie huis? Wat is die eerste vraag wat jy vir my gaan vra? Waar is hy? In wat se area is ons hier? Want jy het nou ingezoom tot hier op die dak, en is great en so, maar kan jy net so bietjie uitzoom, laat ek net kyk, en na Randendal, okay, ja, dis veilig. Kan ons sien wat maak, context betek jy, want betek jy skeer ek een versie hier uit, in die middel van een hoofstuk uit, en roep om, ek quote nie as die hele versie nie, ek quote soms net so die helfte van hom, en dan sê ek, maar dis wat het beteken, en ek kan nooit gaan kyk, ek doen soveel keer nie die moeite om te gaan kyk, maar weet jy, as ek net so bietjie uitzoom, en ek gaan kyk na die context waarin hierdie hoofstuk geskryf is, en wat besig is om te gebeur, dan kry ek eintlik die antwoord, wat die waarheid is, en nie dit wat ek gedink het is nie. So, wanneer ons gaan kyk na hierdie gedeelte in Markus 7, Matteus 15, dan is dit hierdie gedeelte waar Yeshua met die fariseers praat, en hy is besig om met fariseers te praat, en dan op een stadium in hierdie gedeelte waarby ons nou gaan kom, dan roep hy die mense nader waar daar staan, en dan sê hy, luister gou, en verstaan hierdie wat ek julle gaan leer, en dan deel hy een paar dinge met hulle. So ons weet, Yeshua was die seun van God, en ons weet, hy was sonder sonde, en ons weet dat Johannes hierdie verstaan het, want hy sê in 1 Johannes 3 vers 4, wat is sonde? Sonde is die oortreding van die woord van God. That's what defines sin. En ons weet dat Yeshua was die seun van God, hy was God self gewees, deel van die drie enige God, en hy het geen sonde in hom gehad nie. En dan weet ons wat hy vir ons kom sê, maar weet jy wat, ek het nie gekom, Matteus 5 vers 17, ek het nie gekom om dit wat die Vader gegee het, I did not come to abolish the law and the prophets, ek het nie gekom, hy sê dit self, om dit wat Vader gegee het, te kom krachteloos maak nie, ek het gekom om dit sy volle betekenis te kom gee. En hy het 'n klomp gesprekke in hierdie evangelies met die fariseers en met hulle interpretaties en dinge wat hulle bygeskryf het tot Godse woord. Ons weet al dat die godsdienstleiers van daai tyd het 'n klomp van hulle eie tradisies, 'n klomp van hulle eie wette en reëls gemaak en gesê, maar weet jy wat, God sê dit moet so werk. Nou laat ek vir jou sê, boetie, sissie, daar is niks fout met 'n tradisie, 'n tradisie kan baie mooi wees, totdat ek begin sê, maar God het gesê, dit moet so wees, anders is jy nie in lyn met sy woord nie, dan loop ek 'n baie gevaarlike pad. En ons weet, dis hierdie gesprekke wat hy met die fariseers het, en hierdie is een van hulle. Want hierdie fariseers, as jy Matteus 15, Markus 7 lees, sien dat Yeshua se disciples brood breek sonder dat hulle hande gewas het. En dan sê hierdie fariseers vir Yeshua, hoekom breek jou disciples hierdie tradities of the elders by eating with unclean hands? En dan kyk Yeshua hulle, dan sê hy vir hulle, hoekom breek julle Godse woord deur julle tradisies? Want dit staan nêrens in Godse woord, dat ek deur hierdie ritueel van hande was, soos wat die fariseers ingestel het, moet gaan voordat ek enigiets mag eet nie. So hoor gou wat gebeur, wat sê hulle? Markus 7 vers 2, and when they, dis die fariseers en die skrifgeleerdes, saw that some of his disciples did eat bread, with defiled, that is to say with unwashed hands, they found fault. So die eerste ding, wanneer ek met mensies praat oor die gedeeltes, sê, kom jy achter, hulle het brood geëet, nie vleis nie, om hier te begin. So dit klaar behoort vir jou iets te sê van die context waarin hierdie gegee word. En ons moet verstaan dat Yeshua praat met hulle oor hierdie
betekenis van God se woord en dan sê, weet jy wat, moenie hierdie burdens op hierdie mense sit nie. Moenie hierdie klomp mensgemaakte wette en tradisies kom byvoeg nie. Want Deuteronomium 4 vers 2, Deuteronomium 12 32, Spreuke 30 vers 6, Openbaring 22 vers 19 sê, ek mag niks wegvat of byvoeg tot God se woord nie. Sy woord is vas, sy woord is waar en is al wat ek nodig het. So dan kom hulle met hierdie en sê, maar you transgress, julle defile julle self, julle ontreinig julle self, deur met hierdie vuil hande hierdie brood te eet. En dan sê Yeshua, in Afrikaans, wat jy waar kry? Dis tradities wat julle gemaakt het, dis nie in God my vader se woord nie. En dan begin hy, dan leer hy hulle, en dan geef hulle nog een voorbeeld, van hierdie tradities, hierdie dinge wat hulle opgesit het, wat nooit in die woord van God gestaan het, en vandag nog staan nie. Dan gee hy vir hulle voorbeeld, dan sê hy, guys, luister gauw. Hierdie is soos die gebod wat julle gelees het, wat vader vir Moses gegeet, wat sê, eer jou vader en jou moeder. Hy sê, maar julle sit by Korban, sê julle vir die mense. Nou die fariseers het dit gedoen. Hulle het hierdie eer jou vader en jou moeder, wat wel in Abba Vader se woord is, het hulle gegaan en toe hulle dit verander, toe sê hulle, maar weet jy wat, daar's wat ons noem korban, en wanneer ek oor iemand spreek korban, dan verander dit hierdie eer jou vader en jou moeder. So wat beteken hierdie korban? Korban beteken, as jou vader en moeder nodig het iets by jou, hulle kry swaar, hulle het nodig dat jy vir hulle iets gee, en jy sê vir hulle, korban, beteken dit, ek hoef niks met vir julle te gee, ek hoef niks vir julle te doen nie, want alles wat ek het is gededikeerd aan God en aan die fariseers en dit wat hulle doen. So weet jy wat, as een needy iemand in jou eie familie, jou eie ma en pa na jou toe kom, en sê maar weet jy, kan jy my nie help nie, ek is honger, dan die fariseers hierdie ding ingeskryf in hulle tradities in, wat hulle gesê, man sê vir jou ouwers korban, het behoort aan die kerk, want is ons nou heilig dan, want alles is dedicated to God, en dan sê Yeshua, en dis nie in die woord van die vader nie, dis nie eer jou vader en jou moeder nie, waarvan julle praat nie, julle het dit verkrag, julle het dit verander, julle het gebreek dit wat Abba Vader, want wanneer Abba Vader sê eer jou vader en jou moeder, bedoel hy verseker nie dit nie, draai jou rug op hulle en stap weg, en gebruik my as verskoning nie, het staan nergens in sy woord nie, en dan gaan hy aan, en dan roep Yeshua die mense nader, waar daar staan, en dan sê hy vir hulle, kom nader en kom luister, en dan verduidelik hy vir hulle hierdie woord, en dan kan jy dit gaan lees in Markus 7 vers 14, Matteus 15 vers 10, dan sê hy, he called the multitude together, en dan sê hy vir hulle, hear and understand, en dan sê hy vir hulle, it's not what goes into your mouth that defiles you. En dan, as ons net vir 'n oomblik gaan kyk, wat se gesprek is hy mee besig? Gaan terug, Markus 7 vers 2, wat sê dit? And when they saw that some of the disciples ate bread and was defiled, with defiled, that is to say with unwashed hands, they found fault. So dan sê hy, hoorie, dis nie wat hulle in hulle mond sit, wat hulle defile nie. Julle mis dit. En dan gaan hy aan, en dan gaan sê hy, en dan sê hy, dis wat by jou mond uitkom. Maar Matteus 15 vers 19, dan sê hy, dis hierdie egbreek, hoerery, diewery, valsgetuienis, lastertaal, dan sê hy, dis die that defiles you. En dan gee Yeshua eindelijk die antwoord van die context, en dis ook om as mens hierdie volle gedeelte lees, kan ek nie verstaan, hoe dit ewe skielik, hoe ek ewe skielik soon toe spring, dat, weet jy wat, nou kan ek een grizzly bear se bout vir my braai nie, ek kan nie verstaan, hoe ek daarby kan uitkom, want hoor wat sê Yeshua, hoor wat sê, ek gaan dit in Afrikaans, en in Engels lees, as hy klaar gesê, dis hierdie, slechte gedagtes, moord, egbreek, hoerery, diewery, valsgetuienis, lastertaal, en sê, dis wat uit my hart uitkom, wat my sleg maak, dan sê hy, dit is hierdie dinge wat mens onrein maak, maar om met ongewaste hande te eet, maak mens nie onrein nie.
These are the things which defile a man, not to eat with unwashed hands defiles not a man. Hy's glad nie besig om te sê, weet jy wat, daai ysbaan trek oop. Hy's besig om te sê hierdie tradisie wat julle ingesit het om te sê mense is onrein as jy met ongewaste hande eet. Weet jy wat, as jy met vuil hande eet, you can still have a clean heart. Of jy kan met die skoon gewaste hande eet, sê op 'n plek vir die fariseërs, but your heart can still be defiled. Hy is besig om hulle te leer oor hierdie tradisies van hulle, wat hulle bygevoeg het, wat hy sê, weet jy wat, as my disciples met vuil hande brood eet, gaan het hulle nie onrein maak nie, hy sê dit. Hoe ons van daar af gekom het, dat weet jy wat, ek kan enige vleis eet, weet net die vijand alleen, hoe hy dit reg gekry. Want dit staan soos glad nie, daar nie. En wanneer ons na hierdie gaan kyk, dan moet ons verstaan waarmee hy besig is. Hy is nie besig om vir hulle te sê, weet jy, daai wat die vader gesê het, skrap. Skrap al daai. Hy sê self, Matteus 5 vers 17, I did not come to abolish that. I came to give you the full meaning of that. Om julle te wys wat dit regtig beteken, want julle het so bietjie die kat aan die staart beet hierso. Julle weet nie heeltemal hierso. Julle het hierdie klomp goed bygeskryf wat die mense te mekaar maak. En iets wat net is om oor na te dink wanneer mense na hierdie versies kyk van wanneer Yeshua sê maar weet jy wat, as ek met vuil hande eet, gaan dit my nie onrein maak nie. I can still have a clean heart. Hy praat glad nie van vleis nie. Want hy het 'n vraag gekry. Hoekom eet jou disciples? Why do they defile themselves by eating with unwashed hands? Dan sê, dit defile hulle nie. Dit maak hulle nie onrein nie. Dit wat hulle nou met hierdie ongewaste hande in hulle mond sit, hierdie brood, dink jy dit gaan hulle onrein maak? Nee, ek dink jy so nie. Dit wat in jou hart is, maak jy onrein of rein. Kan ons die context en die prentjie sien van wat Abba Vader hier gee? En dan sit vir my, maar die kruis van Yeshua, hy het dit alles weggevat, en sê ek, okay, maar hierdie was voor die kruis. So wat nou? Hy was nog nie so, wat is hy besig om hulle te leer? Is daar een plek in die woord wat Abba Vader sê, of wat Yeshua sê, daai wat die Vader gesê het, skrap, kom ek geef julle die nuwe manier om dinge te doen. Hy sê, as jy die vader gesien het, het jy my gesien. Hy sê, ek doen niks wat nie in die wil van die vader is nie. Ons weet, hy is die lewende woord. Johannes 1 vers 14. Hy sê, ek gaan my woord op die tafels van julle hart skryf. Herren sê, ek gaan het opskeer en weggooi nie. And it's all about love. Ek is een dag in een gesprek met iemand en ek vraag vir hom, lees gauw vir my Esegiel 5. En die persoon lees Esegiel 5, die gedeelte vers 7 tot 11, en dit gaan oor kannibalisme, hoe dit Abba Vader, een abomination, een afskie is, in Godse oor. Ek sê, maar dan is dit mos ook oké, okay. Van dit wat ek in my mond indruk, kan my defaal nie. Dit wat jy nou sê hierdie, ek kan enige iets, kan ek mos maar as kannibalisme ook nou reg, solank ek net nie self die oud dood maak nie. Alhoewel as daar nie een wet is, kan ek dalk met die moord ook wegkom. As alles net verval he, is kannibalisme ook dan reg, as iemand in my familie doodgaan, guys, ons het om nie doodgemaak, die dig in. Van niks kan defile, alhoewel Godse woord sê, dis een absolute abomination in Godse oor, en hy sê, I will have no pity on you. Ek sal nie hulle gebeure hoor nie hoor, ek wil van julle niks weet nie, want vaders het hulle kinders geëet. Is een afskie in God, is dit ook nou dan reg? So ons kan dit aanvaar, want niks wat jy in jou mond sit, kan jy defile nie. Why not? Kan ons sien dat het hopeloos, buiten context is en glad nie is, wat Abba Vader vir ons leer nie, prins, prinses van God. En ons moet hierdie in die context verstaan, en dan sien ons wat staan in Markus 7, Matteus 15, van hierdie ouwens wat met hulle eie wette en tradisiekies gekom het en sê, your disciples defile themselves by eating with unwashed hands, nogal brood ook, en dan sê hy vir hulle, maar weet jy wat,
Daai wat hulle met hulle ongewaste hande eet, weet jy wat, hulle breek die woord van die Vader met hierdie tradisies van hulle, want as hulle hierdie brood vat met ongewaste hande, gaan hulle dit nie onrein maak nie. Dit wat uit hulle hart uitkom, gaan wys of hulle rein is of onrein. He's answering their question. Kan ons sien dat dit absoluut niks te doen het met die vleis wat ek eet nie?